Hartlike goeiemôre, dit is donderdagoggend, is die 20ste November jaar 2025. My naam Danie Gerber, is my weer 'n eer en 'n voorreg om saam met jou te kan kuier rondom God se woord. En vandag gaan ons bietjie praat oor gebed tot God. Bid vir mekaar. Dit is baie belangrik dat ek en jy vir mekaar moet bid. God se woord leer ons dat ons vir mekaar moet bid. God se woord sê ook: "Vra my net wat jy wil en ek sal vir jou gee." Die gebed van 'n regverdige het groot krag. Halleluja. Kom ons lees so 'n bietjie hierso in God se woord, Jakobus 5 hier vanaf verse 13, maar ek wil dit vir julle lees hier in die Boodskap Bybel. Hoor hoe klink dit hierso. Hy sê: "Is een van julle dalk in die moeilikheid? Laat hy dan met God gaan praat. As iemand goed of gelukkig voel, moet hy liedere sing wat vertel hoe goed God vir hom is. Is een van julle siek? Hy moet die leiers van die gemeente roep om vir hom te bid. Hulle moet olie op hom sit as bewys van die teenwoordigheid en krag van God." So, en ek sê dit baie, is die olie kan niks doen nie, maar is die teenwoordigheid, dit is weerspieël net om te sê dit is die bloed van Jesus Christus. So dit is wat ons genees, is die bloed van Jesus. Halleluja. Hy sê verder vir ons, hulle moet olie op hom sit as bewys van die teenwoordigheid en krag van God. As mens God so vra en hom vertrou, sal die Here die persoon help. Hy sal hom nie alleen gesond maak nie, maar as hy dinge gedoen het waarvan God nie hou nie, sal God hom ook oorsien. Erken dit openlik as jy dinge gedoen het wat God nie wou gehad het nie. Bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. God luister graag na mense wie se saak met hom reg is. So in die 33 vertaling sê hy, die gebed van die regverdige het groot krag. So die Here luister na ons gebede. Dit is belangrik dat ons vir mekaar gaan bid. Nou, ek het net so 'n lysie hier gemaak met 'n paar name wat ek en jy saam in gebed moet optree en opgaan na God toe en vra vir God vir genesing. Halleluja. Here, ons kom vanmôre in die magtige naam van Jesus Christus, Here, deur die kragwerking van God se Heilige Gees. Here, ons beplaas die volgende mense in die holte van U hand en ons vra vir 'n goddelike aanraking. Here, dit is net U wat kan genees, dis U wat kan herstel. Here, maar ons bid nie ons wil nie, maar U wil en U wil alleen. Here, en ek wil die volgende name voor U plaas. Here, vir pastoor Ben Loubser en sy vrou Francis, Here, waar hy siek is en hy is nog in die hospitaal. Here, net U weet hoekom en waarom en wanneer hierdie stryd by oor sal wees. Here, ons bid en vra vir 'n goddelike aanraking in Jesus naam. Here, so bid ons ook vir my eie moeder, Mamali, Here, waar haar hart nie lekker is nie, Here, en ook haar blaasprobleme gee. Here, ons plaas haar in die holte van U hand. Here, ma Fransie, dis my skoonma, Here, daar waar sy ook ongesteld is, Here, en die swelling op haar voete en die ongemaklikheid daarvan, Here, dat U sal kom en haar ook sal aanraak. Here, ons plaas vir oom Piet en tannie Marie ook in die holte van U hand, Here, waar hy nog haar in Joburg Gen in die hospitaal lê, Here, en sy gesondheid is soos 'n wipplank. Here, ons bid en vra vir 'n goddelike aanraking. Ons bid ook vir Eddie en Louise, waar Eddie 'n knie vir 'n operasie gehad het. Here, dankie vir volkomme genesing. Ons loof, prys en eer U groot en heilige naam. Here, ons bid vir oom Neil en sy vrou Annie, en dan ook hulle dogter Annie, Here, waar sy in die hospitaal lê, Here, waar hulle wag vir die toetse om uit terug te kom, Here. Ons bid vir 'n goddelike aanraking, vir genesing in Jesus naam. So bid ons ook vir tannie Leni daar van Rus 'n bietjie ouetehuis, en ook vir tannie Marie Burger daar van Rus 'n bietjie. Here, dat U ook by hulle sal stil staan. Here, raak hulle aan. Tannie Leni is so opgewonde, sy sê volgende keer as ons daar kom, dan loop sy en sy gaan haar hande klap en jubel en juig. Ons eer U vir genesing. Ons bid so vir Marietjie en Chris, Here, daar waar Marietjie ook baie siek is, Here, waar die kanker haar liggaam wil uitvreet, Here, maar ons weet U het kanker aan die kruis vasgepen. Here, ons spreek lewe in Jesus naam. Here, ons bid so vir Marius en Elise, Here, waar Marius so sukkel met sy arm. Here, waar die dokters gesê het, hy moet nou maar so lewe, hy kan nou maar nie verder, hulle kan niks verder vir hom doen nie, maar ons weet die geneesheer se naam is Jesus Christus. Hy kom en hy maak heel en hy herstel in Jesus naam. Here, ons bid vir Tannie Letty daar by Presidentia, waar sy haar heupvervanging gehad het en waar dit ook nie te lekker gaan met haar nie. Ons bid vir volkomme genesing in die magtige naam van Jesus. Ons bid vir Jolandi by Pebble Bridge, Here, waar sy ook ongesteld is en siek lê in die bed. Here, dankie vir genesing. Dankie vir aanraking. Ons eer U daar. Here, ons sê ook vir U dankie vir oom Toby, waar U hom aangeraak het met sy heupoperasie. Here, dat U hom sal volkome genees in Jesus naam. Ons sê ook vir U dankie vir Tannie Bets wat sy rugoperasie gehad het. Dankie vir volkomme genesing wat daar plaasvind. Here, ons dink aan die tweelingdogtertjies, Manelle en Malaya. Here, dat U hulle sal genees, Here. Daar waar hulle nou in twee aparte hospitale is, Here. Dankie vir volkomme genesing in Jesus naam. Here, ons bid vir Niels en vir Teresa. Here, waar Teresa ook siek is en waar die dokters ook gesê het dat daar ingewande nie reg is nie, ons weet U is ons geneesheer. Ons roep U aan in Jesus naam. Here, maar U wil en U wil alleen. En ons eer U daarvoor. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. God bless.